Goeiemorgen, pretties. Ons het die genade van nog een sonsopkoms beleef, nog een dag wat die Here aan ons geskenk het, en nog een geleentheid wat ons kry om die boodskap van genade te verkondig. Kom ons lees uit Jakobus 1, lees vers 17 en 18. Elke goeie gif en elke volmaakte gawe daal van bo af neer, van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skaduwee van omkering is nie. Volgens sy wil het hy ons voortgebring deur die woord van die waarheid, zodat ons als eerstelinge van sy skepsele kan wees. Hierdie gedeelte vestig net weer ons aandag op dit wat die Here vir ons gee. So, deur jou dag, raak het bietjie rustig en waardeer ook die klein dinge wat aan ons geskenk is. Kom ons bid saam. Here God Almagtig, baie dank Heer vir alles wat U aan ons skenk, uit U grote genade Heer. Here, U het ook die seën aan ons gegee, zodat ons nie verlore kan gaan, Heer, maar dat ons die ewige lewe kan beërwe. In hierdie moeilike tye, Heer, wil U ons lei, zodat dit wat ons doen, U naam sal verheerlik. Ons bid dit alles in Jesus Christus naam alleen. Amen.